Vandag maak ons heerlike oond oxtail wat sag kook, stadig diepte bou en net beter raak met tyd. En ons word gejoin deur my Sous Kangaroo chef Alina. Wat jy kort vir die resep: eie, wortels, aartappels, baby marrows, mushrooms, foot, kitty, garlic, baie garlic, roosmaryn, timie, blik tomaties, chilies, bay leaves, oregano, rys, meel, wyn van wat oorgebly het ons huis verkoop het. Oxtail, groot stukke, min vet. Beef broth. Waze waze. Sop alles op. Ek gaan nou nie vir julle wys nie. Kaas bo, nou, baby marrow. Sout, bietjie meel en dan vat jy jou tyd. Onthou, kleur beteken geur. Nie nou nie, potjie. Bruin dit, moet dit nie soos ek brand nie. Gooi jou beste Tetris moves. Caramelize die eie. Tyd om alles bymekaar te gooi. Ek my curry en garlic sommer gebraai saam met my eie, maar jy kan dit apart ook bygooi. Blikkie tamatie, oregano en beef broth. Oond oop. Die is eintlik die moeilikste deel om nie te stir nie. Let the magic happen. Terwyl jy wag, kan jy solank jou rys overcook. Na 'n paar ure haal ek bietjie van die vet af en dan gaan die groente in. Jy kan die groente ook los. Gooi net 'n paar aartappels in en dan kom alles bymekaar. Sag vleis, dik sous, alles trek saam. Hoop julle het geniet. Sien julle op die volgende een.